Goeiemôre aan Christelike gemeente, al ons vrienden en familie wat vanoggend saam met ons na hierdie opname kyk of livestreame kyk. Ek glo en vertrou dat elkeen van julle die diens saam met ons sal geniet. Kom ons maak ons oortoe en ons open met 'n gebed. Vader, ons dankie dat ons vanoggend net by mekaar gekom, daar waar elkeen is in hulle eie huise of waar ook al hulle self bevind. Vader, dat ons U naam so groot maak vanoggend, Here, dat ons Ere sal gee aan U vanoggend. Vader, met alles wat binne in ons is, dat ons binneste sal juig en sal uitroep na U toe as ons Abba Vader. En vanoggend ook, Here, soos ons hierdie boodskap bring vanoggend, weet ek, Here, dat U elkeen van ons sal seën met die woord. Maak ons harte stil, berei ons self voor, Here, om die woord te ontvang en Vader ook so om die woord buite te kan uitleef. Op die ouend vir die dag. Ons loof u daarvoor, ons dankie Vader vir u goedheid en guns oor dit. En Vader, sodat ek ook dit lewe spreek oor elke persoon, elke situasie in Jesus naam. Amen. Dis weer vir my 'n voorreg vanoggend om 'n boodskap te bring, maar voor ons daar kom, wil ek net 'n paar afkondigings doen. Adele het baie mooi gevra gister dat ek net almal moet herinner, dit is weer ons beurt om by die lighuis, by ons ouwe thuis, lighuis, beskuit te kan voorsien. Hulle het nodig omtrent 35 kilogram beskuit en 8 kilogram koekies. So die beskuit en die koekies hoef nie te verpak te word nie. As julle gaan aankope doen, kan julle die bokse net so kom aflaai en as julle self bak, kan julle dit net in sakke sit en dit kerk toe bring. En dan van hier af sal ons dit dan aflaai by die ouwe tuis. As daar enige navraag is, is julle welkom om vir Niekie te kontak, of selfs die kerkkantoor, dan sal ons haar nommer vir julle beskikbaar stel. Ons vra die gemeente asseblief om saam met ons uit te reik en die ou mensies in die ouwe tuis te kan bedien. Ek weet, hulle geniet dit, en vooral dat hierdie tyd ook, wat alles in lockdown is, dat hulle ook gekeer word om mense te ontvang, en mense te sien, of selfs uit te gaan, denk ek waardeer hulle hierdie beskuit en liefdekies wat mense vir hulle kan uitgee. So ek vra asseblief as daar mense is wat kan help om net kontak te maak met die kerkkantoor. Nou vanoggend is dit my voorreg om 'n woord weer te bring en die woord van die Here op my hart gelê die afgelope tyd is iets wat ek dink wat elkeen van ons as mens eerlik moet wees met onsself. Daar waar jy jouself vanoggend bevind, daar waar jy by die huis is, dalk nog in die bed lê want die wind waai verskriklik al buite. Waar ook al jy is daar 'n plek wat ons eerlik moet wees met onsself. En ek dink dit is daai eerlikheid is waar ek seker is dat elkeen van ons op 'n punt gekom het wat ons hierdie vraag gevra het. Dit moes die afgelope week, miskien die afgelope maand of selfs die afgelope jaar die vraag gevra oor God, waar is U? Here, waar is U in hierdie tyd wat dit so swaar gaan met my? Waar is U in die tyd waar dit nie goed gaan nie, waar ons geliefdes siek is of mense wat ons aan die dood afgestaan het? En dan vra ons ook baie keer vraag, maar Here, hoekom het U van ons vergeet? Hoekom antwoord U nie my gebede nie? Dit voel baie keer of ons bid en ons praat met onsself, daar is geen kommunikasie van ons na die Here toe, dis asof dit alles net afgesny word. Sodra ons 'n woord spreek, is dit asof dit net stop en nie verder gaan nie, en ons voel mismoedig en moeg, en ek dink, as ons net kyk, as ons onsself in ons eie skoene plaas, letterlik in ons eie skoene plaas, en ons gaan terug, en ons kyk wat het met die wêreld gebeur, omtrent 'n jaar en 'n half terug, of meer as 'n jaar en 'n half terug, dan besef ons dat almal van ons het deur 'n sekere tyd hierdie afgelope tyd, deur trauma, deur hartseer, moedeloosheid en baie ander emosies gegaan. So dit is moontlik vir ons om op 'n punt te kom wat jy so moedeloos raak, dat jy so hartseer raak of so in 'n situasie gekom het dat jy nie meer weet wat se rigting is. En baie keer kom ons op 'n punt wat ons sê, Here, maar hoekom? Here, hoekom het dit met my gebeur? Here, hoekom het U dit toegelaat? En as ek net bedink, weet, eendag het ons almal nog aangegaan met ons lewens, daar was letterlik niks fout nie, ons het voortgegaan ons kinders voor te berei vir skool, ons het vakansies beplan, familieetes en kuiertjies beplan, en die volgende oomblik, toe word daar aangekondig, daar is lockdown, en alles, maar alles verander, al ons plan wat ons gemaak het, alles is op hold gesit of gekanselleer, en ek dink, ons het toe in 'n plek ingeval, daardie tyd,
waar ons van een plek van normaal, dit wat ons als normaal gekend het, het ons beweeg in een factor of een era wat onbekend is aan ons als mens. En dit het baie voor ons vrees gebring, dit het mens onzekerheid gebring, want ons wordt nou aangeval door een onbekende vijand, een vijand wat jy nie sien nie, een onzichtbare vijand. En dis iets wat ek en jy nie geken het nie. En ek onthou nog die heel eerste week van die tydperk toe lockdown aangekondig is en ons by die huise is en ons allemaal was toegesluit. Hoeveel valse berigte was op sosiale media versprei toe die lockdown begin het? Ek onthou het as ons mens winkelcentrum toe gaan. Mense het met trollies en trollies kosse daar uitgaan om dit opgestok recht om die onbekende in te gaan, mits iets zou gebeur, want daar was soveel onzekerheid, soveel vrees, en soveel moedeloosheid. En wat vir my nogal baie opvallend was, en ek denk ook, die tyd op Facebook en op sociale media, daar soveel foto's uitgaan van mense wat kos koop, maar die trollies is oorvol gepak met toiletpapier. Nou, hoekom hulle toiletpapier koop, weet ek tot vandag toe nie, want ek denk, om een rol toiletpapier te koop, een brood is baie belangriker as een rol toiletpapier. So gelukkig vir ons, dat ons nie baie besorgd gewees oor toiletpapier, want ek dink ons het genoeg Noordwesters by die huis gehad, om enigszins te worry oor toiletpapier. Maar wat vir my uitgestaan het, is dat ons by die winkelcentrums moet gestaan het, ons was in een lang rij gewees buiten, want hulle het net een sekere hoeveelheid mense toegelaat binnen die winkel. En terwyl jy daar buiten staan, dan hardloop jou gedagtes vooruit. Jy dink aan wat nou as ek siek word, hoe gaan ek siek word? Die ou twee, die drie ouwens voor jy begin hoes, dan begin jy bekommerd raak. Ek self het tot handskoene aangehad, weet ek ons een masker aangehad, handskoene aangehad, jy wil aan niks vat wat jy nie van weet, is dalk besmet nie. Maar dat ons het in een era aan beweeg wat ons in een onbekende seisoen aan beweeg het. En dit was een plek waar baie mense in een seisoen van eensaamheid aan beweeg het. Want die oomblik toe ons van sociale kuiers en familie en alles weggeruk is en jy geïsoleerd moet word by jouself of by jou gesin en jy word ontneem van alle mense, dan begin jy in die plek kom waar jy begin eensam raak. En al tye wat jy werkelijk in die mense die tyd raak geloop het, jy kon nie eens verder as 1 kilometer buiten, 1 kilometer radius van jou woning, mag jy gaan oefen of rondloop nie. So al wat jy redig mense gesien het was, as jy in die dorp gekom het of by die winkel gekom het om essential goed te koop, dan het jy dalk mense raak geloop wat jy ken. Maar andersins was jy geïsoleer by jou huis. En daar die tyd het daar so een verskrikkelike vrees en een bekommernis ons land aangegryp. En vandag, meer as 1.5 jaar later, is ons nog steeds vastgevang in hierdie greep. Maar al verskil van die tyd en nou is dat, ek dink, die virus het vir ons meer een werkelijkheid geword as wat het was 1 jaar of wat terug. Ek en nou baie van mense het net gehoor van mense wat siek geword het, gehoor van mense wat as gevolg van die virus doodgegaan het. Maar vandag is het jou familie, ons het ons ouders verloor, broers, sisters, mense wat jy ken, mense by wie jy nabij is, het ons nou begin afstand neem as gevolg van die virus. En ek dink dit het 'n punt gebring dat hierdie virus vir ons vandag 'n werkelijkheid geword het. En omdat het 'n werkelijkheid geword het, het mense begin meer bekommerd raak. So ek kan nie vir jou sê, en ek geloof baie van julle ook, kan sê van hoeveel familielede ons al die afgelope 6 maanden aan die dood afgestaan. Vriende, kennisse, mense wat ons ken in die dorp, wat vandag nog veg in die ICU van die lewens. En dan is dit in tye soos hierdie wat ons baie keer kom, of eintlik meeste van die tyd kom. En die vraag vir my Here, waar is U? Dis in tye soos die wat ons begin in onsself twyfel, ons begin ons eie geloof twyfel, en dan begin ons God bevraagteken. Maar Here, hoekom? En ek weet van soveel geliefdes, of familie wat geliefdes van die dood afgestaan het,
Nee, daar word soveel WhatsApp groepe gestig om vir iemand te bid wat in die hospitaal is, wat in ICU is, wat op machine gekoppel is. En dan word daai groepe gestig en dan bid ons vir daai mense en ons staan in, ons vertrou dat daai mense gered sal word of dat hulle genees sal word. En dan op die ouwe, dan kry ons die slegte tyding. Nou buiten die virus wat die hele land of die hele wereld eindelijk op hulle knie het, is daar soveel ander situasies en omstandighede van ons, wat ons op een plek bring, wat ons in een plek kom waar ons begin twyfel. Dit bring ons in een plek waar jy amper soos in een woestijn inkom, waar jy so geïsoleerd is van alles en van allemaal, dat jy so alleen voel daar, dat jy op een plek kom wat jy sê, maar Here, waar is jy? En dis die tye wat ons dan vir onszelf daar die vraag vraag, hoe gaan ek uit hierdie situasie uitkom? Hoe gaan ek uit hierdie woestijn waar ek myself in bevind, hoe gaan ek uit dit uitkom? En dan begin ons op een plek om waar ons begin isoleer, ons begin eenzaam raak. En as ons op baie plek kom waar ons eenzaam raak, dan is ons op een plek waar, eigenlijk een baie gevaarlike plek, en ons noem het, is die self-isolatie plek, wat ek afstand doen van alles en allemaal rondom my. Baie van die mense, en dit sluit myself ook in, weet, ons is mense wat hou van mense, ons, my gelukkigste tyd is, wanneer ek by die kerk op 'n sonoggend is, en as mense, en ons gaan mense groet, en drukkies gee, en dit is net lekker om mense te sien, en baie van, ek weet, baie mense is soos wat ek het, ons is mense, ons wil mense sien, ons wil interaksie hê met mense, en vir alles het kom by die kerk, vir alles ons kom by bijeenkomste, familiegeleenthede, ander sociale geleenthede. Ek mis daar die tye wat ons nog fysische contact kon gehad het met mense. En fysische contact beteken ek om binnen in mekaar se spasies te kan kom en werkelijk om te gee en te keer vir mekaar en lief te wees vir mekaar. En dit is wel in die tye wat ons juist van die goed ontneem is, die fysische contact wat ons in 'n plek kom wat ons eensaam begin raak. Ek geloof met my hele hart dat die woord in Engelse woord sê, we are connectors. We are created by God to connect with people. En ek glo dat ons is mense wat in verbinding moet wees met mense. Want God het ons juist so geskep om interaksie te hê met mekaar. Om liefde te toon aan mekaar. Om net mekaar se laste te dra. Saam met mekaar dinge te doen. En net om sosiaal te kan verkeer. En dit is waaroor ons dis hoekom die Here ons geskep het, dat ons juist daai uitroep het na mekaar toe. So, al het ons nou vandag al hierdie sosiale media, al die fancy goed wat ons mekaar kan op WhatsApp call of Facebook call of wat ook al hier dit wil noem, dat ons met mekaar kan connect reg oor die wêreld, is daar nog steeds daai fisiese verbinding, daai fisiese aanraking wat kort. En dit is wat ek en jy, ons as mens, nodig het, is om die fysische aanraking te kan hê. En maar dan kom ons as mens op 'n punt waar ons as gevolg van ons omstandighede, situasies in ons lewe, so dat genoem het, dat ons onsself in 'n woestyn bevind, dan kom ons op 'n plek waar ons juist in die omstandighede begin isoleer, in 'n self-isolasie kom, maar nie net van mense en van probeer wegkom van ons omstandighede, maar ons begin wegbeweeg van die Here af ook. Ons isoleer onsself so goed, dat ons eindelijk heeltemal die verbinding met God verloor. En jy sien, wanneer jy in jou situasie of jou omstandighede so diep, so verdiep het, dat jy jou fokus totaal en al begin verloor op die Here. En dis juist in die situasies wat ons op 'n punt kom, wat ons op uitroep en sê, Here, maar waar is U? Here, hoe gaan ek uit hierdie situasie uitkom? En dan moet ons net weet dat ons as mens, en ek sluit myself baie in hierdie situasie, dat ons as mens is maklik vir die vyand om in enige omstandighede ons fokus weg te vat van die Here af. Ek wil 'n voorbeeld gebruik vir oggend, en as jy net kyk, as jy ry op pad
Johannesburg toe of waar ook al jy bestuur, jou focus as 'n bestuurder is op die pad. Jy moet kyk waar jy ry, daar is soveel slaggate, daar is soveel dinge wat voor in die, aan die gang is, ander voertuie. Jou focus is veronderstel om op die pad te wees. Maar dan kom jy en dan ry jy verby 'n boer wat op sy trekker is, dan kyk jy af en jy kyk wat hoe ploeg hy. Jy ry verby 'n windpomp en jy kyk na die windpomp wat in hierdie verskriklike wind verskriklik vinnig waai. Jou aandag word soveel makliker van die pad af weggevat deur dinge rondom jou. En net so is dit ook in ons omstandighede. Wanneer ons in omstandighede kom en ons fokus is op die Here, is dit soveel makliker vir ons om juist ons fokus te verloor op dinge wat rondom ons aan die gang is. En die mooi voorbeeld wat ons kan gebruik is die voorbeeld van Petrus. Petrus wat uitgesien het of uitgekyk het en Jesus op die water sien stap het en gesê, Here, maar as dit U is, beveel my om uit te kom, om na U toe te kom. En Jesus het hom geroep en het uit die skuit geklim, hy het op die water gestap op pad na Jesus. In die oomblik toe hy sy fokus, sy sig op Jesus verloor en dit rondom sy omstandighede plaas toe hy begin drink of verdrink. Wat vir my baie mooi was in daai situasie is dat die omstandighede wat Petrus homself bevind was hierdie omstuimige see. Maar Jesus het op daai see gestaan. Nou wat ek wil tuisbring vanoggend met hierdie storie is dat maak nie saak waar jy jouself bevind en wat omstandighede jouself bevind nie. Jesus staan op daai omstandighede. Dis onder sy voete, hy is in beheer daarvan. Nou die oomblik as toe Petrus sy fokus verloor het, het hy begin sink. Nou die afgelope week het ons as pastoor het ons 'n bietjie gesit en gesels en daar is altyd 'n punt wat ons maar met mekaar gesels oor ons omstandighede, hoe gaan dit met jou en ons 'n bietjie dieper gaan oor wat gaan aan in jou hart. Wat gaan aan in jou omstandighede by die huis, met die kinders? En iets wat ek besef het wat daar vorentoe gekom het is dat ons is maklik. Die woord sê gee al jou bekommernisse aan Petrus 1 Petrus 5 vers 7. Hy sê gee al jou bekommernisse aan God oor want hy gee om vir jou. Ander vertaling sê want hy's lief vir ons. So is maklik vir ons om al hierdie sorge te vat en dit vir die Here te gee. Maar ek vang myself baie keer ook in 'n situasie waar ek my omstandighede, my situasies, dit wat ek die Here vertrou vir, gee ek vir die Here, maar ek staan op 'n afstand, maar ek hou my goed dop. Want ons as mense is op 'n punt wanneer ons net ons is reg vir plan B, plan C, plan D, want as daar niks gebeur nie en die Here doen niks aan hierdie situasie, dan gaan ek moet oorneem en begin op my eie manier die dinge probeer uitsorteer. En is juist op baie oomblik wanneer jy begin planne maak wat jy jouself weer terug in 'n situasie in plaas waarin jy was. Nou een ding wat ek die afgelope tyd besef het en agtergekom het is dat ons situasies en ons omstandighede plaas ons in 'n plek van isolasie. Dit plaas jou in 'n plek waar jy gefrustreerd raak met mense, jy onttrek jou van mense, jy onttrek jou van familie, jy onttrek jou van die Here af. En dan sit jy jouself in 'n posisie waar dit eintlik baie gevaarlik is, daai self-isolasie. En dan kom die vyand en hy kom juis met leuns in daai omstandighede, van jy is so 'n sondaar. Hy kom met leuns en sê jy is in hierdie omstandighede as gevolg van jou sondes. En met daai leens probeer hy jou nog dieper en dieper en dieper in jou self-isolasie situasie in te plaas. En dan begin jy so skuldig voel, dat jy te bang is om uit te roep vir Here, vir hulp. Jy glo die feit dat jy is daar omdat jy gestraf word. Omdat jy dinge verkeerd gedoen het. Maar vanoggend wil ek een ding sê, en ek wil hê julle moet hierdie vers baie ten harte neem. En dis in Johannes 8 vers 34 tot 36. En Jesus sê hierso in vers 34, hy sê, en Jesus het geantwoord, en hy sê vir hulle, ek verseker julle, elkeen wat aan 'n sonde doen, is 'n slaaf van sonde. Die slaaf bly tog nie vir altyd in die huis nie. Die seun bly wel vir altyd. En dan vers 36, wat vir my baie belangrik is dat, hy sê, as die seun jou bevry het,
sal jy regtig bevry wees. En dit is een vers wat ek glo elkeen van ons in ons harte moet bere. Wanneer jy in een situasie kom van waar die skuldgevoel van sonde kom, waar die vijand probeer kom om jou skuldig te laat voel om te herken, om net te glo en te erken dat wanneer Jesus vir jou op die kruis gesterf het en hy vir jou sondes bevry het, is jy verseker bevry. Dis iets wat ek en jy, ons as kinders van die Here moet glo. En jy moet ons net verstaan, weet, ons is nog steeds Christen, ons is kinders van die Here, maar ons is nog steeds gebonden aan hierdie vlees. En vlees probeer verkeerd of verkeerde dinge doen. Maar terwijl ons nog aan die sorg en die beskerming van ons hemelse Vader is, en terwijl Jesus nog aan die rechterhand van die koning staan en intree vir elke van ons sondes, elke slag, elke dag, wanneer ek vir die Here kom, sê Here vergewe my, dan sê Jesus, jy is bevry, want ek het jou bevry. Daar is geen reg wat die vijand het op eniging van ons, om een skuldgevoel in jou hart te plaas, of in jou gedagtes te plaas, om te sê, jy is skuldig, as gevolg van jou sondes. Jy is in jou situasie, as gevolg van jou sondes, as gevolg van ongehoorsaamheid. Nou maar vanoggend wil ek julle juist bemoedig, en die thema van vanoggend se boodskap, is juist, jy, is nooit alleen nie. Ongeacht waar jy jouself vanoggend bevind, ongeacht die donker omstandighede wat jy jouself in bevind, jy is nooit alleen nie. En die thema vers vanoggend is Jesaja 43 vers 1 en 2. En dit is vir my so 'n mooi vers en ek wil hê ons moet hierdie vers verpersoonlik. Ons moet dit persoonlik maak. Jy moet dit vir jouself maak. Nou die hoofstuk van hierdie die hoofstuk sê die redder van Israel. Dis die opskrif van die hoofstuk. Nou vandag wil ek sê, jy moet daai opskrif vat, en jy moet jou naam daar plaas, in plaas van Israel, jou naam daar sit, en sê, die redder van Johan, die redder van Henk, die redder van Ian, die redder van Rovijn. Jy plaas jou naam daar, want dit is wat God is, hy is ons redder. En dan luister wat die vers vir jou verder sê, en ek lees in Jesaja 43 vers 1 en 2, hy sê, maar nou Jakob, sê die Here, wat jou geskep het, want God het ons geskep, hy wat jou gevorm het, moenie bang wees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by die naam geroep, jy behoort aan my. Dit is so 'n persoonlike boodskap. En dan vers 2 sê, wanneer jy deur diep water van moeilikheid gaan, sal ek by jou wees. Wanneer jy deur 'n vuur gaan, sal dit jou nie wegspoel nie. Wanneer jy deur vuur van verdrukking stap, sal jy nie verbrand nie. Die vlamme sal jou nie verteer nie. Dit maak nie saak in wat se omstandighede jy jouself vanoggend bevind nie. Dit maak nie saak waar jy jouself voel vanoggend, om wat se isolasie tydperk jy is, hoe era is van jou lewe nie. Die Here sal jou nooit alleen los nie. Jesaja 41 vers 10 sê hy so, hy sê, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en ek wil jou help. Ek laat jou oorwin met my regterhand wat mense red. Dit, gemeente, is 'n belofte van die Here af. Hy sê vir ons, ek is by jou. Hy herken en sê vir ons, ek is jou God. Hy sê vir jou, ek maak jou sterk en hy te wil om jou te help. En dan sê hy met sy regterhand, sal hy vir ons die oorwinning gee. Maar toch is daar nog steeds 'n punt wat ons voel. Maar Here, hoekom het U my verlaat? Baie keer kom ons in daai self-isolasieplek wat ons voel so eensaam, asof die Here ons verlaat het. En weet jy, as ons net kyk na wat Dawid, koning Dawid, in soveel psalms het, hy die selfde uitroep uitgeroep na die Here toe. En Dawid was 'n man so naby aan God se hart. Maar toch het Dawid ook uitgekom of gevoel asof die Here hom verlaat het. En een van die voorbeelde wat ek vanoggend wil noem, is in Psalm 22 vers 1. Waar Dawid uitgeroep en gesê het, my God, waarom het U my verlaat? Ek roep om hulp. So ver
of ver wanneer ek tot u sig. Selfs Jesus het op 'n punt gekom, as ons lees in Matteus 27 vers 46, het Jesus op 'n punt gekom wat hy sê dat teen 3 het Jesus baie hard uitgeskree. En hy het gesê, Eli, Eli, lema sabachthani, wat beteken, my God, waarom het u my verlaat? Ek geloof daai oomblik toe Jesus daai uitroep uitgeskree het, omdat God hom verlaat het. Besef ek een ding belangrik, is dat Jesus moes gesterf het, sodat ek en jy nie die dood hoef te proe nie. Maar wat vir my nog belangriker is in daai vers van God wat hom verlaat het, is dat God moes op 'n punt sy hande afneem van Jesus af, sodat hy as 'n mens kon sterf, maar dat hy 'n goddelike oorwinning oor die dood kon hê vir my en vir jou. Maar nie net daai gedeelte nie, hy moes alleen sterf, sodat ek en jy nooit ooit alleen hoef te wees nie. Nie net vir ons sonde het hy gesterf nie, maar hy het ook alleen gesterf, sodat ek en jy nie die eensaamheid, wat Jesus daai dag ervaar het, dat ons daai eensaamheid hoef te ervaar nie. Want die oomblik toe hy op daai kruis staan, die oomblik toe hy geskree het, Here, hoekom het u my verlaat, die oomblik toe hy sy asem uitgeblaas het, het die voorhangsel van die tempel geskeur, en dit het vir my en vir jou toegang gegee tot in die allerhoogste, toegang gegee tot in die teenwoordigheid van God. En as gevolg van daai baan wat God, wat Jesus vir ons bewerkstellig het, het ek en jy die volse reg om in die teenwoordigheid van God te kom. Hy is ons God en hy is by ons. Hy is ons Vader en ons is by hom. Daarom is dit belangrik dat ek en jy moet besef en weet dat God sal ons nooit verlaat nie. Hy sal ons nooit alleen los in hierdie rowwe wêreld wat ons onsself bevind nie. Ek dink dit is belangrik dat ons moet besef. Dis goed partykeer om jouself te isoleer van besige omstandighede, besige lewe wat ons het. Maar ek dink dit is belangrik dat wanneer jy in isolasie kom, om God saam te vat in die plek van isolasie. Want ek dink, juist wanneer jy besig is, wanneer jou kop so besig is met die omstandighede wat jy mee worstel in jou hart en jou gedagtes, is dit juist op die plek wat ons bestil raak, onszelf moet isoleer met God, en op een plek moet plaas, wat Psalm 46 sê, wat God gesê het, wees stil, en weet ek is God. Ons moet stil raak, ons moet isoleer saam met God, en weet, hy is God, in hierdie omstandighede, wat ons onszelf in bevind. En dis juist in daardie tyd, wat ons God moet soek, in ons omstandighede. En ek dink, dit is hoekom Jesaja 41 vers 10 vir my, 'n baie, baie persoonlike vers is. Want ons weet uit ons eie ervarings uit, ons weet, dit wat ons in die woord lees, dat God ons net nie so sal oorgee aan die wêreld nie. Hy sal ons nie alleen los in hierdie rowwe wêreld nie. Want Deuteronomium 31 vers 6, en dis 'n belofte wat God vir Josia en vir Israeliete gegee het. En hy het juist vir hulle gesê, wees sterk en hou moed, moenie vir hulle bang wees nie, moenie vir die wêreld bang wees nie, moenie vir jou omstandighede of jou situasies bang wees nie. Die Here jou God sal met julle wees, so hy sal met jou wees. Hy sal julle nie in die steek laat nie, hy sal julle nie verlaat nie. En juist, toe Jesus opgegaan het in die hemel in, het hy homself vervang met die Heilige Gees. Daar is Heilige Gees wat in ons lewens woon, wat deel is van ons lewe, wat ons die versekering gee, dat ons nie alleen is. Nou vanoggend wil ek afsluit en ek wil julle werklik bemoedig. Maak nie saak wat se omstandighede jouself bevind nie, maak nie saak in wat se donker gat jouself bevind nie. Een ding moet julle verseker weet en dit is, jy is nooit alleen nie. Die Here jou God is saam met jou. Die woord sê, as jy soek, sal jy vind.
En dat jij die Heere in jou omstandighede soek, gaan jy hom vind daar waar hy is. As jy hom aanroep, gaan hy jou hoor. En as jy hom vind, sal hy vir jou die kracht gee. Hy sal jou beskerm. Hy sal jou help om die situasie te oorwin. Dit is vir my belangrik dat ons as gemeente, ons as kinders van die Heere, moet besef, ongeag die omstandighede wat jy jouself in bevind, en wat jy ook al donker toestand jy jouself bevind, of het financieel is, of het gezondheid is, kinders is, of wat ook al, moet ons verseker weet dat God is daar, hy is in beheer van die omstandighede, hy staan op jou water, hy staan op die rowwe omstandighede wat jy jouself bevind. En vanoggend roep hy jou by die naam en sê, kom uit, kom na my toe. Maar vanoggend wil hy hê, jy moet gefokus wees op hom, want as jy gefokus is op hom, dan gee jy erkenning aan God, dat jy sien hom as jou God. En as die erkenning vir jou, in jou leven so skerp bevestiging is, ga jy nie moeilik vind om na God te kyk en om te volg, ongeag die omstandighede. En ons as mens betydje sal ons val, ons sal sink, maar Jesus is altyd daar om ons weer uit die situasie uit op te tel. Nou vanoggend wil ek julle bemoedig. Ek wil vra dat julle werklik in julle omstandighede, dit wat ons as mense ervaar, dit wat ons in ons gesinne ervaar of familie, om werklik God aan te roep vir wie hy is. En dit wat God vanoggend van ons verwag is om uit te roep en sê, Here, help my. En vanoggend wil ek daai gebed vir saam met julle bid en ek dink ons moet verseker weet dat elkeen van ons juist op die plek waar ons onsself bevind, ons hand het hoef op te tel en te sê, Here, vat my hand. En die prentjie wat ek sien, is hoe die Here as 'n vader kom en hy vat die kind se hand. En hy begin saam met die kind loop. Jy sien, die vader is baie groter as die kind. So hy sien verder as dit wat die kind sien. Hy sien struikelblokke, hy sien rotse, hy sien die gevare. En hy sal sy kind lei om dit, sodat hy nie sy voet sal stamp nie. En dis vanoggend die boodskap wat ek vir julle wil bring, is dat julle is nooit alleen nie, jy is nie alleen nie. Die vader gaan jou vat by die hand en hy gaan jou lei, en jy sal nie eers jou voet ten die klip stamp. Kom ons maak ons oot. Here, dankie dat ons vanoggend net weer eens kan besef oor hoe magtig u is, Here. Here, die feit dat u ons vader is, en Here, dat u juist dit bevestig het in ons harte, en dit bevestig het in die woord, Here, dat u is by ons, en Here, u bevestig dat u is ons God. En ook so, Vader, dat u ons sterk maak en dat u wil is om ons te help, sodat ons ook in oorwinning kan staan oor elke situasie in ons lewens. Ons dankie daarvoor, Here. Dankie, Here, dat ons u nou kan aanroep. Dankie, Here, dat ons dit weer eens sal bevestig en sal bevestig en sal bevestig in ons harte, dat u ons nooit ooit alleen sal laat nie. Dat u altyd daar sal wees. En Vader, daar gaan tye kom wat ons hande gaan optel en sê, Here, vat my by die hand en lei my in hierdie situasie. En U is so altyd so gretig om dit te doen. Dankie, Here, dat U ons by die hand vat. Dankie dat U ons lei. Vader, ek bid vir elke persoon vanoggend in die omstandighede wat hulle self bevind. Dit wat hulle bekommernisse so erg is, dat hulle stres so erg is, Vader, dat hulle voel asof hulle verdrink in dit wat hulle in is. Kom ons en ons sê, Here, u naam is groter as alle name. Here, u styg, of u lig ons op, bo alle omstandighede. Daarom spreek ons dit in elke persoon se omstandighede. Here, ons spreek lewe, Here, ons spreek genesing, ons spreek hulp, ons spreek u in almal se lewens, in Jesus. En selfs vir die persone wat ons van bewus is, wat die afgelope tyd COVID het, Vader, wat in die hospitale is, en
hulle wat by die huise is. Vader, ons dank U dat U aan elkeen van hulle net sal aanraak, daar waar hulle is. Vader, dat hulle genesing sal ontvang, dat hulle simptome soelig sal wees, Vader, asof hulle dit nie eens het. En die wat in die hospitale is, Vader, ons dank U, Here, dat U op hierdie oomblik U hand van genesing op elke persoon sal lê. Vader, dat U die suurstofvlakke sal normaliseer. U hulle genesing sal bring. In Jesus naam. En ons loof U daarvoor, Here. Ons dank U vir die geleentheid wat ons het as kinders van God om U naam groot te maak. En ons sê amen. Baie dankie en ons hoef elke van julle net seën vir die week wat voorlê. Ek herinner julle ook aan die beskuit wat julle die volgende tydperkie by die kerkkantoor kan aflewer. As julle enige navrae het, is julle welkom om net die kerkkantoor te skakel op die selfoonnommer en dan sal ons dit verder vat. Mag elke van julle goeie en 'n geseënde week hê. Mag die guns van die Here op elke van julle wees waar ook al julle beweeg in Jesus naam. Tot ziens.